Thank you.
Goeiemôre. Dit is 'n voorreg om soveel vriendelike gesigte vanoggend te sien. Welkom. Dit is lekker om saam met jou hier te kan wees. O ja, ek het vergeet om te sê, ek wil vir jou vanoggend groet. Goeiemôre broers en susters. Daar is 'n rede daarvoor, want vanoggend gaan ons onder andere praat oor dat ons kinders van God is, familie van God is. So, hierdie mense rondom jou is jou broers en susters. Dit bly altyd een van hierdie ou terme wat ek nooit verstaan het as die dominees ons so groet nie. Dit voel altyd so half, nou is ek in 'n formele plek. Maar dis wie ons is familie van God en welkom by hierdie familiebijeenkoms. Dis 'n voorreg om saam met jou hier te kan wees. En as jy nietereg voel of vreemd voel, onthou asseblief kom gesels. Ek sal jou graag wil ontmoet en sommer net deel maak ook van die familie. Dis lekker om jou te sien, dis lekker om saam met jou hier te kan wees. Nou is volgende paar dinge wat ons op jou wil noem, onder andere die Alpha kursus wat hierdie week begin. Persoonlik is dit een van die mees opwindende ervarings wat ek in die kerk gehad het die afgelope tyd, is om deel te kan wees van Alpha. Is 'n paar van julle wat hier sit wat dit ook beleef het. En in die week het ons weer begin met nog 'n kursus, 'n oggendkursus saam met die personeel. En ek kan die mense eintlik nie verstaan hoekom ek so opgewonde is om dit weer te doen nie. Maar ek beloof jou, dis die moeite werd. So, as jy nog kans het en lus voel, kontak vir Jaco Smit. En as jy dalk nou nie hierdie week kan begin of hierdie kursus kan doen nie, merk dit om te sê, maar dis iets wat ek gaan doen, want daar gaan beslis nog Alpha kursusse wees. Dis 'n lekker lang 15 weke, so jy verbind jouself vir 'n rukkie, maar is meer as jy moeite werd. En dan, vanmiddag, opwindend, klassieke klanke, classical sounds is vanmiddag, nie klassieke klanke nie. Jolanda, ons is opgewonde saam met julle oor hierdie bediening wat hier in die gemeente is, en vanmiddag is dit 4:00 vanmiddag hier by die kerk. Ons sien uit daarna dat jy ook dit wil kan en wil bymaak. Deel daarvan wil wees. Ek weet nie van jou nie, maar die lewe hardloop partykeer so op 'n sonoggend. Daar is dit ingekom en sê, jammer, ek is laat. Jy is nie laat nie, maar jy is nou hier. En hier is ons in die teenwoordigheid van die Here. So ek wil jou uitnooi om vir 'n oomblik stil te word, rustig te wees, net te onthou waar is ek. Dalk vir die Here te sê, dankie Here dat ek hier kan wees. En net vir die Here vra, Here, wees jy ook met my besig. Net so 'n oomblik van stil gebed, voordat ek vir ons begin. Here almagtige God, ons is hier. Jy is al lank al hier. Jy is oral. Maar hier waar ons nou by mekaar is, Here, wil ons as u kinders op u fokus, u verheerlik, u kom dien deur hierdie erediens, u erken as ons Here en ons God. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Ons is hier as die Here se kinders, ons gaan saam sy lof besing. Ons het twee lofliedere, lied 220 en lied 215 wat ons staande saam gaan sing. Sie tu und so
Wat een voorreg om so vir die Here te kan loof. En ek wil nou vir jou sê, kom ons neem nou een paar oomblikke waarin ek en jy net eenvoudig gaan stil sit en dink, wat is dit waarvoor ek vandag vir die Here wil dankie sê? Stil gebed, maak jou eie lysie, sê dit vir die Here. Wat is dit? Ons het nou die Here geloof. En daar is rede om die Here te loof. Paar oomblikke van stilte, waar jy rustig sit en dink, hoekom? En waarvoor wil ek vanoggend vir die Here dankie sê?
Ons dien hierdie levende Here, die almagtige God. Here, U is goed. U is groter as wat ons ooit kan dink of verstaan. En het ons nog die voorreg om hier te mag wees en U te kan aanbid. Om te kan weet dat U die levende God is en dat ons die kinders mag wees. Here, ons prys U naam. Amen. Ons glo in 'n almagtige, drie-enige God, en ek wil jou nooi om dit saam met my hardop te bely, as ons ons geloofsbelydenis saam hardop sê, ons kan staan daarvoor. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kan maar weer sit. Ons is as gemeente besig met 'n reeks oor 1 Johannes. As het verlede week begin, as jy dit dalk gemis het, wie was verlede week in die kerk? Want het was blykbaar 'n groot ervaring. En die helfte daarvan het met die preek te doen. Die rest was blykbaar die gewapper en gealles. Ek was 'n bietjie gespaar, ons was met verlof weg, so ek kon rustig op die TV-skerm kyk, en daar beleef mens niks van hierdie dilemma's wat hier was, maar het klink of het rof was. Dankbaar om op 'n slag so 'n rustige dagje te kan by mekaar te kan hê. En ek hoop die ergste skade is al opgeruim. Dit lyk my dit was 'n rowwe naweek gewees. Daar by my kon ek self nie in die garage inkom nie, want daar was 'n pragtige boom wat in die pad gelê. En soveel was ons dankbaar dat daar nie soveel skade is nie. Maar ons is hier, ons is besig met 1 Johannes, en dis 'n baie interessante boek. Ons weet is geskryf, na alle waarskynlikheid, deur die apostel Johannes, of wat eerst die disipel Johannes was, die disipel wat as bestend gestaan het as die disipel en later apostel van die liefde, wat ook die Johannes evangelie geskryf het en openbaring brief geskryf het. Die interessante is, iemand het vir AI, of dis soos ons het mos dit reeds noem, kunsmatige intelligentie gevra, hoe sou Johannes gelyk het? En nou kan ek julle 'n paar prentjies wys hoe kunsmatige intelligensie dink Johannes sou lyk. Ek wil nie eers kommentaar lewer daarop nie, maar dit is lekker om met 'n gesig agter die mens te sit. Die een ou het hom bietjie jonger gemaak, en dit is nog 'n treffende prent met die mooi oë en die disipel van die liefde wat omgee, en dan later weer 'n bietjie ouer waarskynlik. Nou, die 1 Johannes brief wat ons lees is in 'n tyd wanneer Johannes al bietjie ouer is. Dis om die waarheid te sê al meer as 50 jaar nadat Jesus gekruisig is en opgestaan het en opgevaar het na die hemel. Daar het 'n lang tyd verloop waarin Johannes een van die kerkvaders geword het, die leiers in die kerk geword het. En Dion het verlede week ook gesê, waarskynlik dan nou die enigste, die laaste van die oorlewendes van die disippels. En Johannes is betrokke by die gemeente, is nog steeds as 'n leier, en hy is bekommerd. Want daar is 'n ding besig om te gebeur. Daar's mense wat begin dink het, ek wil amper sê, gedink hulle is so 'n bietjie beter as die ander as die kerk, want hulle het op 'n manier begin dink, Jesus was nie regtig die Christus nie. En die skool het nogal sterker geword, en hulle het ook begin dink, maar ons is eintlik nou klaar met hierdie sonde ding. Sonde is eintlik so iets vir die ouens wat nou nog daar ronddwaal. Ons is nou mense half sonder sonde.
En hierdie groep mense het hulle self op die oune afgeskei van die res van die kerk, amper hulle eie groepe gaan vorm. En so half meter waardig opgetrede, dat die ons wat achtergeblei het, half minder waardig selfs begin voel het. Gedink het, is ons dan nou nog, oké, okay, ons is ons nou maar net gewone mense wat vir die Here lief is, en nou kyk hierdie mense half neer op ons. Dit is so iets van die prentjie wat binne Johannes skryf vir hierdie gelowiges. En hy skryf hulle om hulle aan te moedig, om hulle te bemoedig, om hulle te sê, julle is kinders van God. Daarom gaan ons vandag lees, ons gaan lees uit 1 Johannes 2 en dan 1 Johannes 3. En ek het vir Nei van Seil gevra om vir ons die skriflesing te kom doen, en hy is een theologische student, een van ons lidmate, en sy word by die dag slimmer en weet meer van die Bybel, sy doen er andere ook honeurs in Hebreeus, hier is nou ongelukkig Grieks hoor, maar is en hy gaan vir ons die skriflesing doen, baie dankie en hy. Ek wil net eers vir ons een gebed doen. Lieve Here, dankie dat ons so bevoorreg is om die woord te kan hê vanoggend en dat ons daaruit kan lees. Ek vra asseblief dat U ons harte en ons verstand sal oopmaak, dat die Heilige Gees deur die woord met ons kan werk vanoggend, en dat ons oop sal wees vir die boodskap wat U vanoggend vir ons wil sê. Amen. 1 Johannes 2 vers 28 En nou, lieve kinders, julle moet in hom bly, sodat ons allemaal niks te vrees sal hê, wanneer hy kom nie, en by sy wederkoms nie beskaamd vir hom sal staan nie. Aangesien julle weet dat hy regverdig is, weet julle ook dat elkeen wat regverdig lewe, 'n kind van God is. Kyk, watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God, en ons is dit ook. En die wêreld ken ons nie, omdat dit hom nie ken nie. Geliefdes, ons is nou reeds kinders van God. Dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat, wanneer Jesus kom, ons soos hy sal wees. Ons sal hom sien soos hy werklik is. Elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hou homself rein soos Jesus rein is. Elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers die oortreding van die wet van God. Julle weet dat Jesus gekom het om ons sondes, om die sondes weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan hom met sonde nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe, is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duivel. Want die duivel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duivel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duivel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Baie dankie, Henai. Dit is een besondere gedeelte hierdie, en paar interessante vraag ook wat daar uitkom. Onder andere hierdie deel wat sê, ons gaan nie meer sondig nie. Ek sal nou een bykie meer daar oor sê, maar dit gaan in beginsel daar oor om te sê, want die ander is en aan Jesus sê, hulle sondig nie meer nie. Dit gaan daar oor om te sê, om nie in die sonde te bly leef nie. Om nie daarmee daarin te bly dwaal en besig wees nie. Wat een wonderlike boodskap. As iemand vir jou kom skryf en hy wil jou bemoedig en hy sê, weet jy wat? Ons is kinders van God. Op een manier is dit, hier staan, kyk wat groot liefde. Op een manier skryf hierdie ou en dan sê hy maar, van watter land, daar staan letterlik, van watter land kom hierdie ding af, want dit is een vreemde ding, dit kan nie wees nie, so iets bestaan ons nie, dat ons kinders van God kan wees nie, dit druk op een manier hierdie vreemde, amper mysterieuse verhouding uit, dit wat God kom doen het, dit wat hy van ons kom maak het, en ergens bestaan het eindelijk maar net daaruit, dat God deur sy Heilige Gees in mense iets kom doen het, een verskil kom maak het, 'n verskil wat
wat deur die Heilige Gees geplant is, nie iets wat mense kon doen nie, nie iets wat deur mense kon gebeur nie. En dis waarin ons en ek en jy kan deel, hierdie wonder om te kan weet en te kan verstaan, dat daar amper een goddelike metamorfose plaasgevind het. Mense gebruik baie keer die beeld van steenkool wat diamant geword het. Dit is een prachtige beeld om te probeer verstaan van iets wat sleg is, wat goed geword het. Maar jy moet ook verstaan, die steenkool word diamant onder geweldige hoë druk. Maar die druk het niks met jou te doen gehad. Jy het nie die druk beleef nie, dit is Christus wat die druk beleef het. Sodat ons kinders van God kan word. En hierdie kind is, die woord wat hier gebruik word, is meer as net aangeneem. Jy is nie maar net aangeneem as Godse kind nie. Op een manier het daar iets gebeur, iets het verander aan jou. Petrus skryf ook daar en sê, ons is verander om deel te wees van Godse familie. Ons is regtig deel van Godse familie. Hierdie kindskap word vir ons uit die hemel gegee. Dis 'n hoër status as net om aangeneem te wees. So dis die prentjie wat ons hier kry. 'n Prentjie van Petrus wat vir hierdie, Johannes wat vir hierdie mense wil sê, onthou, kom ons spring weg net hier vir julle te vertel wie is julle. Julle wat so half minderwaardig begin voel teenoor die wêreld, teen al die ander mense, teen mense wat julle half belaglik wil maak omdat julle nog hierdie goed glo. Weet jy wie is jy? Verstaan wie jy is. Daar is 'n bekende ou Britse TV-reeks, Keeping Up Appearances. Iemand wat het al gekyk het, of wat weet waarvan ons nou praat. Een paar van julle. Dit is 30 jaar oud, maar het word nog steeds gewys. En hierdie Keeping Up Appearances is 'n Hyacinth Bucket. Sy wil verskrikkelijk graag beter wees, of grander wees as wat sy is. Sy wil so graag iemand wees wat sy nie is nie. Sy wil adel wees, maar ongelukkig het sy hierdie familie en hierdie mense rondom haar, wat haar elke keer maar weer aftrek en herinner aan wie sy is. Hoe hard sy ook al probeer om hierdie sosiale leer te klim. Dus sy is nou maar eenmaal nie adel nie. Dis die een kant van die prentjie. Maar daar is ook 'n ander kant van die prentjie, want Johannes skryf in Johannes 3, dan sê hy, dit wat ons gelees het, ons moet wees wie ons is. Wat sy probeer om iets te wees wat sy nie is nie, lyk het my, ons probleem is dikwels as gelowiges, dat ons nie is wie ons is nie. Ons moet net wees wie ons is. Ons is adel. Ons is kinders van God. En soos wat hy moedig hulle aan om te sê, tree nou so op, soos my familie. Hy moedig hulle aan om so te lewe. En dan sê hy nog iets meer. Hy sê, julle is nou kinders van God. En dis hierdie wonderlike ding wat ons nie eers verstaan nie, maar hy sê, maar dis nog maar net die begin. Ons is nou reeds kinders van God, sê hy daar in vers 2, en dis nog nie openbaar wat ons gaan wees nie. Maar ons weet, dit gaan nog meer spesiaal wees wanneer Jesus weer kom. Op 'n manier gaan ons dan by God wees, ons gaan hom in sy heerlikheid sien, soos hy werklik is, en ons gaan deel in hierdie heerlikheid. Daar lê vir ons iets voor, en al wat hy dan sê is, leef nou in afwagting. So wat Johannes vir hierdie mense wil vertel en vir my en vir jou wil vertel is om te sê, ons kan met opgewondenheid en dankbaarheid en met groot emosie lewe, want ons is kinders van die Here. En dan sê, hoe leef ons nou? Hoe leef mense wat kinders van God is? Kinders van God, sê vers 28 van hoofstuk 2, bly in hom. Bly in 'n hegte verhouding met hom lewe. Leef naby aan hom. Sodat Jesus enige tyd eintlik kan kom. Want Johannes het begin dink, die eindtyd is moet nou naby wees, want dit kan nie so aangaan nie. Hy is ook nou al oud. Ergens gaan die Here weer kom. En dan sy skryfwerk daar gaan gekleer om te sê, maar ons moet reg wees wanneer die Here kom. En ons moet lewe naby aan hom, en ons moet opgewonde wees oor waarmee die Here besig is, sodat wanneer die Here kom, ons nie hoef skaam te voel nie. Maar die Here gaan bly wees oor dit wat hy sien. So moet ons lewe. Nou hierdie, om in hom te lewe, om naby hom te lewe, is partykeer 'n bietjie anders as wat baie van ons families lewe. Ons sien mekaar so nou en dan. Dan is dit lekker om mekaar te sien, en dan beweeg ons weer uit mekaar uit. En dan gaan elkeen weer sy eie pad, en hou ons weer 'n familiebijeenkoms, of ons sien weer die broers en susters, en dan is dit lekker.
hopelijk, maar partykeer vir ander broers en susters wat ons nie, wat nie so lekker is as ons hulle sien nie, ongelukkig. Maar binnen die context van ons definitie, sê Johannes juist vir ons nie, so een familie van Here moet meer as dit wees. Dis nie maar sommer net so nou en dan nie. Ons moet in mekaar lewe, nabij aan die Here lewe. Dan sê hy die tweede ding is, kinders van God, bly in hom, en kinders van God, leef rein. Ons koester nie die sonde nie. Hou nie die sonde strooteldierkies aan nie. Hy probeer ons herinner daaraan, as ons kinders van God is, dan is ons soos mense wat op een manier nou, ja, kom ons gebruik nou maar die voorbeeld, jy het nou in een of ander span gekies, en nou skielik is jy deel van hierdie span, jy kan nie nou bekostig om op een manier so op te tree, dat die span in die skande gesteek word, of die groep in die skande gesteek word. Jy moet nou lewe, en dan sê hy vir hulle, onthou, jylle moet jylle self rein hou, soos wat Jesus rein is. Die mense wat weggebreek het, hulle het gevoel, hulle hou van hulle self nou nie eindelijk meer rein te hou nie, hulle is nou eindelijk rein, hulle het nou hierdie sonde ding eindelijk afgeskit. En ek weet in die moderne manier van praat, is baie mense wat begin voel, sonde is wel wat absurde ding. Baie mense, as jy vir hulle vraag, wat is nou jou groot sonde, dan oef, dan hak hy vast, want hy het nie. So ek wil nou nie eers vir jou vraag wat jou groot sonde is, want daar kan jy nou opstaan om te sê, ek het nie sonde nie. Maar ek weet, jy weet ook, jy is verkeerd. In 1 Johannes 1 vers 8 en 9, skryf Johannes juist, as hy hierdie brief begin, dan sê hy, as jylle beweer dat jylle nie sonde het nie, maak jylle een baie groot fout. Ons is allemaal deel van hierdie sondige lewe. Die vraag is eindelijk net, hoe hanteer ek dit? Een van die mooiste voorbeelde blyf my die voorbeeld van die vark en die kat en die modder. Wat maak een vark in die modder? Hy hou daarvan. Hy gaan le daar aan, hy rol lekker rond en hy beleef dit en hy bly sommer nog daar le. En een kat hou nie van die modder nie. Hy kom plant ook wat ek in die modder, dis nou soos die lewe is, maar dan probeer hy sy poot as koninkrijk en hy probeer dit losmaak. Op een manier is dit wat Johannes vir ons wil sê is, sonde is deel van ons lewe. Ons kan dit nie, totdat ons enig in die hemel is, gaan dit deel wees van wie ek en jy is. Maar ons leef nie daar nie. Ons raak ontsla daarvan. Ons koester dit nie. Dis nie ons lekker ou sonnetjies nie. Ek lees hier wat ou sê, hy sê, as ons rond vertel dat ons deel van Godse intieme familie is, maar ons dade verklap die teenoorgestelde, wat maak het van ons? Het maak eindelijk van ons, die ou was nogal ernstig, hy sê, skaamteloose leenaars. So, kinders van God, leef rein. Kinders van God, vermy die sonde. Kinders van God, dien die Here deur hulle self, soos Jesus, rein te wil hou, sê vers 3 vir ons. Ons identiteit as kinders van God, word op jou nou ons inspirasie. Hoe kry ons het reg om so te lewe? Omdat daar iets wonderlik is om te sê, ek is een kind van God. Omdat daar iets speciaal is daarin om deel te wees van Godse familie. En dit bly die uitdaging vir ons. Daar is een lied wat van Bethel Music, waar hulle sing, I'm no longer a slave, I am a child of God. As jy dit wil gaan Google, ek kan dit nie vir julle speel nie, want dan gaan hulle ons streaming net daar stop vir al die rechte wat ter sprake is. Maar jy kan gerus gaan luister daarna. Wat net vertel, ons is nie meer een slaaf nie. Ons identiteit is kinders van God en dis ons inspirasie om so te lewe. Soos het dan gesê het, ons bly in hom en ons leef rein, dan doen ons die regte ding. Ons lewe regverdig, sê hy, en aan die vertalings, ons doen reg. So aan die een kant, leef rein beteken dan eindelijk om te sê, ons bly weg van die sonde, maar ons is nie net bezig om alles te vermy nie, ons is ook bezig om te doen wat die Here wil hê ons moet doen. Dit is die kern van om kind van God te wees. Dit is om die regte ding te doen. Iemand, ons kan dit so probeer, dink is om te sê, ons is deel van, ons word gekies vir die springbokspan. Nou trek ek die groen truikie aan en die bokkie, en skielik is ek net anders. Dit is asof daar iets is wat nou maak, dat ek reg wil doen en reg wil lewe. Of ek nou
Springbokspan gekies word, of nou die dag sien ek hoe school rugby span hulle truie kry, of een hockey span hulle hoekies opkry, onmiddellik kan jy sommer sien in die kinders, hoe hulle besef, hier is iets speciaals. Nou oor die rugby kyk ek ook nou lekker na Chasing the Sun, maar ek moet sê, die vloekerij voel vir my, dit is nie helemaal deel van hierdie voorbeeld waarvan ons nou praat, of dit nou die rechte ding is nie. Maar dis iets vir ander tyd. Maar om die rechte ding te doen. Nou die dag rij ek, en dis nou voor die windstorm. En daar is een tak wat in die pad le. Nou rij die mense, allemaal is haastig op pad werk toe. Nou is hulle al vies vir mekaar, want iemand moet nou wacht en nou eers kan omry. En so word het een hele ongeduldige ding. En toe staat so een klein wit karretjie wat stop langs die pad. Die ou klim uit en hy gaan vat die tak en hy sleep hom uit die pad uit. En toe voel ek al skaam, maar het moes eintlik ek gewees het. Want op een klein manierkie is dit die rechte ding. Dit is die manier hoe ons lewe. Ons doen die rechte ding. Hierdie week oor die nuus was al weer van die beter einders wat slaggate, potholes volmaak. Op een manier is dit die rechte ding om te doen. Dat is baie goed om oor te klaar, dat is baie goed om te sê, julle moet dit doen, hulle moet. Op een manier is daar een rechte ding. Een manier hoe kinders van God uitgeken word. Hierdie tyd is twee van ons theologiese studente gelegitimeer. Het beteken hulle is nou proponente. Hayasie is omgang, Ulrich Barnard, Marinda Prinsloo is nou proponente. En nou op 'n manier is hulle nou skielik mense is aspirant predikante, nou is hulle eindelijk beroepbare predikante, en ergens het hulle skielik besef, mense kyk anders na hulle. Dit moet eindelijk nie so te wees, en mense moet nie anders na predikant kyk as na enige lidmaat nie, maar feit bestaan is die rol wat jy inneem, daarvoor het jy verantwoordelikheid. Ek en jy neem die rol in as kinders van God, ons het die verantwoordelikheid om die regte ding te doen. Die regverdig lewe, ons moet die regte ding doen. Een van die mooie voorbeelde wat ons het van mense wat die regte ding doen, is baie van ons projekte, ons uitreikprojekte. En die fokus vandag is die projek van Helderberg Hospitaal. Wat so mooi is van hierdie projek is, hulle het gegaan na die hospitaal toe en vir die maatskaplike werker daar gesê, wat kan ons doen om vir julle te help? Ons is gelowiges en ons wil 'n verskil maak. En die maatskaplike werker gesê vir hulle, partykeer help hulle die personeel, partykeer help hulle die mense wat in die hospitaal self is. Hulle het onder andere 'n projek waar hulle Bybels vir elke bedkassie voorsien het. Daar is een toela beerkie ding wat hulle nou brei die pante van een beerkie. Dan werk hulle nie aan mekaar en dan word het gegeef vir die jong maas wat nou swanger is en een babiekie gaan kry om self dit aan mekaar te sit. En so is hulle besig om verskillende projekte om daar een verskil te maak. En ek wil sommer vir jou sê, as jy wil deel wees daarvan, praat, gaan sê vir ontvangs, jy wil deel wees daarvan. Want op 'n manier is hier mense wat die regte ding doen. En dis nie die enigste projek wat die regte ding doen nie. Dis nie die enigste mens wat die regte ding doen nie. Ek wil vir jou dankie sê, daar waar jy dit verstaan en waar jy die regte ding begin doen. Waar jy besef, maar ons kan en ons moet soos 'n kind van die Here lewe. Die week hoor ek vir Antoinette Pienaar, Antoinette Pienaar, ja, wat skryf, wat praat oor RSG, sy rij in die motor, nou vertel sy van, die van julle wat nou weet, sy vertel altyd van ou raad uit die veld, wat oom Johannes van geleer het, oom Johannes is nou oorlede, maar toe sê sy hierdie week, oom Johannes het van geleer, sit glo voor bang wees, sit glo voor bang wees, nou dit gaan nou nie oor geloof hier nie, hoe sy dit gestel het nie, maar vir my en vir jou, is dit een van die wonderlikste manier hoe ons die regte ding kan doen. In die wereld waar ons lewe, is al goed wat ons bang maak en bekommerd maak, en wat ons makkelijk ons manier van praat en ons manier van doen, kan op verskillende maniere beïnvloed. Negatief maak. Maar as ek glo voor bang wees het, dan leef ek op 'n ander manier. Dan praat ek die regte ding, dan doen ek die regte ding.
Die laatste ding wat uit hierdie gedeelte kom, wat kinders van God doen, is hulle het mekaar lief. Daai vers 10 sê, hieraan is het duidelik wie kinders van God is en wie kinders van die duivel is. Hy sê, dit is so eenvoudig soos dit. Iemand wat nie regverdig lewe nie, is iemand wat nie die regte ding doen nie, of iemand wat nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. So op 'n manier is Johannes hierdie ou met hierdie prachtige theorie, en dan sê hy, maar die theorie is theorie, nou moet jy dit gaan lewe. Nou moet jy dit prakties maak. Aan behoort jy nie aan God nie. Ons gaan nog oor die volgende gedeelte, het mekaar lief, word een paar verdere hoofstukke spandeer, so volgende week gaan ons nou verder oor daai gedeelte, oor om mekaar lief te hê. Hou die blinkkant bo, was die thema waar volgens hierdie preek aangekondig is, en daarmee wil ek afsluit. Om die blinkkant bo te hou, het niks te doen met voorgee nie. Die mense wat nie so, wat Afrikaans nou nie so goed bemeester nie, sal dink, dit beteken, ek moet nou maak asof ek blink is. Dit het niks daarmee te doen nie. As ek vir jou sê, hou die blinkkant bo, wat sê ek vir jou? Dit is eindelijk woorde van bemoediging. Maar eindelijk te sê, wees wat jy is. Gaan doen wat jy is, en gaan lewe so. Onthou wie jy is. En dis wat Johannes hier vir ons wil sê. Die blinkkant verdryf die swart wolke. As ons, soos Mrs. Bucket, of soos sy graag wil sê, Mrs. Bouquet, van Keeping Up Appearances, wil praat van hoe ons voorkoms of ons appearance moet upkeep, dan is dit nie omdat ons wil wees wat ons nie is nie, maar omdat ons wil wees wat ons is, wat ons vergeet het wie ons regtig is. Ons kan die blinkkant behou, nie omdat ons voorgee nie, maar dat ons trots deel is van Godse familie. Ons is nie bedoel om op die ou lewelose manier te bly nie. Ons word geroep om hierdie goddelike metamorfose te ervaar, om gevormd te word deur die hand van 'n liefdevolle skepper. Ek is 'n kind van God. Hierdie prentjie sê vir my iets van die veiligheid by God, iets van die wees saam met die Here. Kyk watter groot liefde die Vader na ons bewys het. Hy noem ons kinders van God. En ons is het ook. Ek hoef nie 'n masker voor te hou nie. Ek hoef nie iets anders te wees nie. Ek kan my masker afhaal. Ek kan lewe as kind van die Here. Amen. Een van die dinge wat ons op so tyd moet doen, is om vir die Here te sê, jammer. Jammer dat ons nie hierdie beeld uitdra nie. Jammer dat dit wat ons verkeerd doen. Jammer, Here, dat ons juist soms een pad loop wat mense min wys van wie ons is as kinders van God. Dat ons lewe, een lewe van kompromie geraak het. Daarom wil ek jou vra om saam met my vir oomblik stil te word en ons skuld voor die Here te bely. Here te sê, jammer Here, vergewe ons. Vergewe vir my. Help my om so te lewe. Here, in hierdie boek van 1 Johannes, die brief wat hy geskryf het vir die gemeentes, maak dit so duidelik. As ons beweer dat ons nie sondes het nie, Here, dan is die waarheid nie in ons nie. U weet het nog beter as ons. U verstaan, Here, die dinge wat ons koester, die gedagtes, die manier van lewe, die manier van doen, jammer dat ons hier seer maak, terwyl u nou juist vir ons hierdie wonder met ons laat gebeur het, dat u die Heilige Gees vir ons u kind gemaak het, die vir ons die belofte gegee, dat ons u aanneem as verlosser,
dan word ons deel van die familie op een unieke manier. Heere, vergewe vir ons. Amen. Nou kan ek die woorde wat so wonderlik is om aan te haal, het 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergeef al ons sondes en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Dis die belofte vir my en vir jou. Terwyl ons so bly sit, kom ons sing nog 2 liedere oor die vergifnis van die Here. Wat vergifnis hier ontvang in sing dankbaar my verlossingslied U weet hoe ek na U verlang het U het U gans my aangebied Ek loof en prijs U Ons sê ook vir die Here dankie deur ons dankoffers vir hom te gee.
Baie dankie vir jou dankoffer. Dit is ons manier om op 'n praktiese manier vir Here dankie te sê, maar ook om seker te maak dat dit waar ons glo, dit wat die Here met ons mee besig is, dat dit kan gebeur hier in die gemeente en in die gemeenskap. Dankie daarvoor. Ons antwoordlied is, loof die Heer, hy is goed. Kom ons staan, dan sing ons dit tot eer van die Here. Joshua het in een stadium nader na die einde van sy leven toe vir die volk gesê, jylle moet besluit wat jylle wil doen. Maar ek en my huis, ons gaan die Here dien. Jylle botas, ons vissers, ons van Wyks, ons kogs, ons gaan die regte ding doen. Ons kinders van Jesus, ons doen die regte ding. Vang die Here se seën. Gaan hou die blink aan bo. Gaan lewe tot eer van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy gesig na jou toe draai en jou genadig wees. Die Here sal met sagte oë na jou kyk en aan jou sy vrede gee. Amen.